Met hierdie persverklaring het die voogde van Marli van Breda vir die heel eerste keer kontak gemaak met die media. Dit is ook die heel eerste keer in 4 weke wat hulle vir Marli kon besoek in die Vergelegen-Mediclinic in Somerset-Wes. Onder omstandighede gaan dit beter met Marli, haar wonde genees goed, maar sy is nog nie in die toestand om 'n polisieverklaring haar eie af te lê nie. Dit is nog onduidelik of Henry by sy suster was in die hospitaal, maar Henry is ook pynlik bewus van die aantuigings en die bespiegelings wat daar in die media oor hom gesê is. Uit respek vir die onafgehandelde polisieondersoek sal Henry op 'n later stadium reageer.